Daar's hy, goeiemiddag. Ek staan hier saam met Jaco Vervuurs van Suzuki. Jesus ouens, hierdie ouens het bikes op bikes. Kom ons luister 'n bietjie wat Jaco ons kan vertel van hierdie ongelooflike mooi fietsse. Kom ons luister. So Jaco, hoe gaan dit? Daar's hy. Goed met jou. Welkom by Nampo. Baie lekker, baie Daar's dankie hy. Jaco. Daar's hy. Hoorie Jaco, jy het hierdie ongelooflike mooi fiets wat hier staan en ek sê vir jou, dis mooi. Vertel my gou 'n bietjie van hierdie fiets. Jong, hierso sit ons met die Hayabusa 1300 Suzuki. Wat hierdie ding so uniek maak, is die kleure, special edition, waarvan daar nou 2 weke terug 'n paar ingekom het in Suid-Afrika en as gevolg van hierdie billetjie wat oral sy kleure gewys het op Red Star en op Simola Hill Climb, is hulle uitverkoop. So Klaar. Almal uitverkoop, ja. Yes. Hoor hierso Jaco, nou sê my gou 'n bietjie so stouterigheidjie, sy spoed, wat maak hy? Jong, hierdie ouetjie se spoed tussen die lyne, as jy ons hom lees, ry hy al klaar 299 in vyfde rad en hy het 'n 6-spoed radkas. So ja, dan kan jy vir jouself dink waarheen gaan hy. Ja. Hoorie Jaco, dan wil ek nou sommer by jou hoor. Man, klim gou 'n bietjie op hom staartjie vir ons dat ons gou hoor hoe maak hy. O, sy sleutel is net hier agterin. Laat ek hom gou-gou. Kan ek net aan? Ja. Okay. So. Gou-gou vir jou start en dan kan ons jou laat hoor hoe klink sy launch control. Ja, asseblief Wat man, van ons dit? sit bietjie hoor wat die mense bietjie hoor. En die launch control maak dit so lekker vir enigiemand wat wil speel met hom van die lyn af. Dis nie gevaarlik nie. So jy kan die launch control gaan aktiveer en dan sê ek vir hom hy moet activate. Dan gaan jy. Daar gaan hy. As sy. Daar is hy, Jaco. Jy kan maar afsit. Hoor hierso Jaco, dan wil ek gou 'n bietjie hoor. Julle, ek sien julle ouens het 'n lekker special hier vir die manne. Vertel my gou 'n bietjie van hierdie fietsie, gaan wys hom gou vir my. Ja, kom ek vir jou wys, stap saam. Wat kom sleg hy. Hierso het ons 'n nuwe fietsie in die padstal ingekry, ons DR200. Soos jy kan sien, daar op 'n special is nou vir 39 900 en is 'n 150 cc. En ja, die kompetisie se pryse is heelwat hoër, so ek dink Suzuki gaan baie goed doen met hom. Ons soek al lank so 150 cc. Ons het hulle in 'n 200 ook en ons sit met 'n 250. Ons sit met 'n 400. En Maar ek ons neem aan hulle is nie so goedkoop nie. Nee, dit hang van jou sak af. Ja, dit hang Ja, van hang die van jou sak af. sak af. Dis korrek, ja. Okay. Ja. Hoorie Jaco, nou maar vertel my gou 'n bietjie van hierdie meneer wat hier staan. Ek sien dit is 'n 250 SX. Ja, hier het ons 'n SX 250, ons V-Strom, ons baby V-Strom. Baie goed vir deliveries, brandstof, is fuel injection, ABS. Hy kan vir jou gee tot en met so 35, 40 kg op 'n liter. Ongelooflik. Ja, en hulle prys maar 62 000. So Jessie. baie goeie prys op hulle. Hoorie Jaco, dan het jy daar aan die ander kant nou 'n mooi fietsie wat nog daar staan wat ek baie graag wil sien. Ons V-Strom 800. Yes. Kom ons gaan deur. Kom ons gaan kyk gou. Daar sê, hier het ons hulle. Ons het hierdie kant het ons DE 800. Die verskil tussen die twee, hierdie een kom uit met speekrims en dit is 'n 21 grootte voor en dan het hy 'n bietjie meer 'n sport suspension. Ons kyk na so 202 000 en dan het ons nou die heel nuutste nou ingekry ook nou net. Hulle sal een van die dae beskikbaar wees. Kom uit met die Mac rims, maar dis 'n reinforced rim, so dis baie sterk. Hy het 'n 19 voorrim en dan het hy nie die sport suspension nie, maar maak hulle ook 'n baie ligte fiets. En vir die kompetisie weer eens, pryse is baie goed op hulle. Baie goedkoop. So ja, nee, ons doen baie goed met hulle. Bestellings is al volop op hulle. Klaar. Ja, baie goeie bestellings. Ongelooflik. Hoor Jaco, maar hierdie is nou meer van 'n langpadfiets, nê? Nee, lekker rustig ry. Ja, ons was 'n jaar terug was ons af Appington toe en toe op Port Nolloth af met die Weskus met hierdie fietsse wat ons getoer het met 'n topbox en panniers en brandstofverbruik op hulle tussen 18 en 25 kg 'n liter. Okay. Baie goed. Yes, ongelooflik. Hoor Jaco, dankie vir die chat, man. Dankie hoor. Right, en dis nou Jaco van Suzuki hierso by Nampo. Hoor die ouens, hierdie ouens het die mooiste fietsse. Kom loer bietjie hierso, kom gesels met hierdie ouens. Tik op jou Nampo app, sommer Suzuki in, dan bring hy jou presies tot hier by hierdie ongelooflike mooi fietsse. Ek is Arno van Farm Spice. Mooi dag.